En wie is jy en wat soek jy in die kontreien, man? Ah nee, goeiemôre. Ek is Denwell Engelbrecht, straight uit die Namakwa-land uit. Is dit Namakwa, man? Ja, ek het hier gekom om 'n kompetisie te kom wen. Dus, okay, wat se kompetisie is dit? Dis die Seed for Africa Hackathon wat ons aan deel geneem het. Dis 'n paar groot woorde daar, hè? Ja. Hackathon. So dit was 'n kompetisie. Waar het die kompetisie gegaan? Is meestal oor agriculture en die technology, hoe ons dit in die agriculture gaan gebruik dan. So die pryse was mos dan nou, of die groot prys wat ons nou almal uitgesien het na, was die trip na Italië toe. So. Wat slaan my mors dood met 'n veer. Ja. 'n Trip Italië toe? Yes. Was jy ooit uit die land uit? Net so daar by Vioolsdrif oor die grens, net so knap sê. Nee, kom nou mooi, kom nou mooi. Jy gaan nou goed les op sê, jy gaan Italië toe, jy gaan onder die Romeine bietjie rondwandel. Yes. So dis baie, luister, is 'n mooi plek. Jy gaan baie sien, jy gaan baie leer. Maar wat 'n voorreg, man. En sê my, wat is jou familie en vriende? Nee, hulle weet nog nie. Hulle weet nog nie. Wie gaan jy eers bel? Seker maar my ma. Jy gaan vir ma eers bel sê, ma, sit eers nou bietjie mooi. Ja. Is jy gerus? Right, mama weet maar. Okay, dit gaan exciting wees. Maar luister, ons is excited vir julle, soos die hele team oorgaan. En gaan geniet het, daar's baie om te, soos ek gesê het, om te leer en baie om te sien. En kom terug en ploeg terug. Yes. Reg, want daar's anders wat voor jou uitgegaan het en hulle het in jou ingeploeg. Nou hierdie is 'n opportunity, né? Yes. En jy terugkom. Nee, luister, geniet dit en alles van die beste. Alle voorspoed vir jou.